Weet baie dankie vir elkeen van julle. Ek dink in my volgende lewe sal ek waarskynlik alles reg kry as dit by die goede kom. Blykbaar kon u niks hoor wat ek nou gesê het nie, so kom ek begin maar weer voor. Jammer daarvoor. Ek hoop dat jy 'n goeie wonderlike dag gehad het. Baie welkom by ons laaste Pinkster geleentheid vir hierdie jaar of in elk geval vir hierdie week. Ek hoop dat dit vir jou iets beteken het. Weet en ek hoop dat dat die kom ons sê dan maar die ander soortige Pinkster hierdie jaar dalk so op 'n ander manier ook jou hart en dan in die besonder ook die wêreld rondom jou aangeraak het deur jou. Ek wil vanaand begin deur te sê baie dankie vir ons begeleiers, vir almal wat gehelp het om so 'n bietjie gemeente eie musiek en sang en begeleiding te gee wat vir ons so 'n bietjie bekend is. Nie net ek wil amper sê alternatiewe goed te gebruik vir ander gemeentes nie. Vir al ons begeleiers, ons 2 oralistes wat albei bygedra het en die lede van ons begeleidingsgroep, weet baie dankie vir elkeen van julle, ook die van julle wat nie die keer kon help nie. So baie dankie vir sommer net vir julle insette en alles. Ons waardeer dit regtig baie. En dan baie dankie ook vir Morney Geyser wat die goed van ons aan mekaar gesit het. Dit is 'n groot werk en ons waardeer regtig alles wat elkeen van julle vir ons gedoen het. Nou ek glo dat meeste van u het waarskynlik nou al daarom die goeie nuus gehoor dat president Cyril Ramaphosa nou 'n verslapping aangekondig het op die regulasies en die beperkings van vlak 3 van die 1 Junie af en dit beteken dat gemeentes nou weer gemeentebyeenkomste kan hê. Ekskuus tog, dit klink wonderlik, maar eintlik gee dit vir ons so 'n bietjie meer kopseer op die stadium as wat dit 'n uitkoms is. En ek glo almal het nou gehoor wat die regulasies is, weet rondom die ontsmetting van die kerk of die gebou voor die erediens en na die erediens en weet almal wat kom moet die sosiale afstand van mekaar handhaaf, 1,5 meter, almal moet maskers dra, maar dan die groot beperking wat nou nog steeds geld is dat dit nie meer as 50 mense mag wees by 'n byeenkoms nie. Nou vir gemeentes soos ons wat daar gemiddeld 320 mense per erediens is dit so 'n bietjie van 'n uitdaging. So ek wil amper sê ons is oop vir voorstelle. Ek het vir Attie wat ons lidmaat is en wat landros is op die dorp gevra. Hy moet so 'n bietjie saam met my dink. Ek het vir die kerkraad gevra dat hulle gedagtes laat gaan en ja, so ons verwag ook dat daar van die Vrystaatse Synode af op 'n stadium vir ons riglyne sal kom. Gee maar so 'n bietjie kans, ons sal die reëlings deurgee so gou as wat ons kan. Dis in elk geval eers van volgende Sondag af wat ons enige alternatiewe kan gebruik of wat ons by mekaar kan kom. Hierdie Sondag wat kom sal nou nog so 'n uitsending wees soos wat ons hier doen. Maar as mense gedagtes het, daar het al regtig mense, ek het gister op die blokke gesit en daar het regtig wonderlike gedagtes gekom en insette sommer. Baie dankie daarvoor en ons is regtig oop vir gedagtes. Weet stuur asseblief julle gedagtes dat ons saam 'n plan maak vir ons gemeente wat die beste sal werk en wat weer so 'n bietjie vir ons ook die geleentheid sal gee om by mekaar te kom. En dan het ek nou gesê dat ons daar nog Sondag gaan ek van hier af die erediens uitsaai, dis Pinkster Sondag en daar sal nagmaal wees. So herinner mekaar maar dat jy sommer daar by jou huis as gesin saam of by sy simfonie of waar jy ook al die erediens volg, dat mense die nagmaal self sommer kan voorberei, 'n stukkie brood, weet en 'n paar kelkies wyn of druiwesap. En dan gebruik ons die nagmaal saam Sondag. So al wat verskil eintlik maar is dat ons dit by ons huise doen en dat ons dit self voorberei. So ek glo dit sal nog steeds vir jou dieselfde ongelooflike diep en verrykende geestelike betekenis hê soos wat ons ook met Goeie Vrydag en die Donderdag aand se nagmaal beleef het. Ek wil vanaand as ek nou terugkyk oor die week wat verby is, oor die klompie Pinkster geleenthede wat ons met mekaar 'n bietjie saam gedink het vanuit die psalms, weet, kan ek nie anders as om eintlik ons laaste geleentheid te begin deur te sê die wonder van die psalms is
dat dit vertellings is van 'n persoonlike verhouding met die lewende God. En dat die psalmdigters nie vir 'n oomblik daaroor twyfel dat God direk, prakties betrokke is in hulle eie lewens nie. En God se betrokkenheid het 'n impak in wie hulle is en wat hulle doen en waarmee hulle besig is. En ek bid so saam met jou dat dit hierdie jaar se Pinkster gebeurtenis in my en jou lewe sal wees, dat ons net sal besef, God is nie 'n storie nie. God is nie 'n ver gedagte nie. God is 'n werklikheid, wat in ons lewe en in ons wêreld sigbaar word. En hy word sigbaar en lewend weer deur wat ek en jy leef. So ons begin vanaand ons saam wees met lied 442, wat eintlik 'n gebed is. Gees van God wat in my woon, kom en heilig my. En as ons dit sing vanaand, dan vra ons eintlik, Here, neem besit van wie ek is. Neem besit van my hele lewe. As jy saam met my wil lees, dan kan jy nou na die gebed blaai net na Psalm 93 toe. Maar kom ons raak eers stil. Hemelse Vader, dankie vir ons saamwees vanaand. Dankie vir hierdie week wat ons op die manier kon stil raak en kon saamwees en so in die gees ook kan verseker is van mekaar, van die verbintenis wat daar tussen ons is, as deel van die liggaam van Christus, maar in die besonder ook, Here, vir ons verbintenis met U. Dankie dat U die magtige koning is, wat regeer oor ons hele aarde, oor U hele skepping, oor elkeen van ons se lewens. En ons gebed vanaand is, soos elke ander aand wat ons so stil geraak het, dat U, soos wat ons nou gesing het, U woord vir ons sal breek, dat U ons sal heilig, dat U ons sal vorm tot U eer, dat U ons sal help om te lewe soos U wil. Dankie vir U versekering van U teenwoordigheid, 'n versekering wat vir ons die vrymoedigheid gee om te weet dat U genade vir ons genoeg is. Dankie daarvoor. In Jesus se naam. Amen. Waar ons leef, weet ons eintlik baie min van konings. Ons ken 'n president van 'n land. En die van ons wat nou so 'n bietjie ouer is om te weet hoe die stelsel gewerk het voor 1994, sal weet dat dat ons 'n president gehad het en 'n eerste minister. En die eerste minister was eintlik maar die ou wat in beheer was. Die president was so soort van die Engelse woord is nou figurehead. As ek dit in Afrikaans moes vertaal, dan sou ek seker sê 'n simboliese hoof. Het nie verskriklik baie uitvoerende magte gehad nie.
As jy nou weer geweet het, wie is regtig in beheer van die land, dan is dit eintlik maar die eerste minister. Hy en die kabinet het gesorg dat goed gebeur, en dis in ons nuwe stelsel het dit nou so 'n bietjie verander, dat dit die president self is, met sy adjunkpresident, en dan 'n magdom verskillende regeringsvlakke. Maar ek wil vanaand hê, jy moet so 'n bietjie dink oor leierskap, en spesifiek oor die begrip koning en koningskap. Nou, dis nie 'n baie bekende term vir ons nie, juis omdat ons nie met koningskap werk in Suid-Afrika nie, of in elk geval nie soos wat baie ander lande daarmee doen nie. Maar toe ons nou laas jaar die voorreg gehad het om so 'n bietjie in Engeland en in Nederland te gaan kuier, wat al twee lande nog koningshuise het ek vinnig besef dat die koningskap of die koningshuise daar is niks meer as net simboliese leiers nie. Hulle het werklik geen direkte invloed op die verloop van die lewe nie. En toe ek nou 'n bietjie daaroor begin dink, het ek besef, dis waarskynlik waar van die meeste moderne koningshuise in die wêreld wat nog bestaan. In Engeland is dit, as jy met die Engelse praat, is die hele koningshuis ding eintlik maar net 'n irritasie. Hulle is nie vreeslik mal oor die koningshuis nie. Die beste ding wat die koningshuis vir Engeland beteken, sê die Engelse sommer reguit, is dat hulle toeriste lok. Die toeriste wil Buckingham Paleis gaan kyk, en hulle wil 'n foto sien van die koningin in haar koets, en hulle is 'n toeriste aantreklikheid. Hulle moet sekere tye van die jaar verskyn, om 'n paar gevleelde woorde te spreek, met oujaarsaand en 'n klompie ander geleenthede. Maar eintlik is hulle maar net 'n irritasie. In Nederland, in Amsterdam, was ons vir 'n rukkie daar in Amsterdam gewees, op die Dam van Trane, groot plein in die middel van Amsterdam. En die een vleuel, die een kant van daai hele, van die plein, word oorweldig, wil ek amper sê, deur die konings, of deur die paleis, die Nederlandse koningshuis. Die grap is, hulle bly nie meer daar nie. Is hierdie imposante, geweldig groot gebou, wat die Hollanders vir ons sê, daar miskien 1 of 2 keer 'n jaar 'n funksie in aangebied word. Die koningshuis, die mense, die koninklikes bly in Den Haag, amper in 'n gewone huis. Die wêreld se verstaan van koningskap het oor jare baie verander. Vir ons in Afrika het ons so 'n bietjie begin bewus raak daarvan. Hier na 1994, toe is daar skielik 'n klomp konings wat erken word, in koningskappe wat in Suid-Afrika is, wat ons nooit eers van geweet het nie. Maar die waarheid is ook, van hulle is dit waarskynlik waar dat ons sê, hulle het weinig invloed op my en jou lewe. Selfs op hulle onderdane se lewens. Die onderdane verdra hulle maar net, en loop agter hulle aan, oor 2 redes waarskynlik. Die eerste is omdat hulle hoop, hulle kan iets kry daaruit, en die tweede is hierdie vrees vir die voorvaders, afgodsdiens, waarmee hulle bang gemaak word. So nou wil ek vanaand vir jou vra, dink 'n bietjie saam met my, wat beteken al hierdie dinge vir die manier wat jy dink aan God se koningskap? As dit is hoe ons dink aan wêreldse konings, as dit die goed is wat in ons gedagtes lewe wanneer ons aan koningskap en aan koninkryke dink, wat beteken dit vir die manier wat ek en jy dink oor God as koning? Het God dalk vir party van ons net 'n simboliese leier geword? In Engels, 'n soort figurehead? Ons weet hy's daar, maar ons doen eintlik maar wat ons wil. Hy het geen werklike invloed, direkte impak op my lewe nie. Sy besluite en sy voorskrifte is maar 'n klompie mooi gedagtes wat hy so nou en dan met ons deel. So dalk dat hy so 'n bietjie van 'n irritasie word, soms. En ons verdra dit maar op 'n manier, terwille van die bonusse wat ons kry. Die verlossing en die vergifnis. En die genade. Die gevaar, vriende, is dat ons so gebreinspoel word oor die manier wat mense in ons dink oor leierskap en oor gehoorsaamheid, dat God later nie meer 'n rol in ons lewe speel nie.
En die probleem kom op 'n klomp vlakke, en ek wil nou nie vanaand te lank daaroor praat nie, maar weet, as ons kinders sien, dat ons nie steur aan leiersfigure nie, dat ons doen wat ons wil, en ja, dat ons opstandig is oor reëls en regulasies, en dat ons polisie en die onderwysers en die leiersfigure in ons samelewing sleg praat of kwaad praat, dan skep ons 'n soort ingesteldheid by ons kinders en by mense wat saam met ons is, wat vir hulle sê, ons steur ons nie aan leierskap nie. Ons is beter as dit. Ons het nie leiers nodig nie, en sonder dat ons dit besef, bring ons eintlik hierdie ding oor na onsself, van onsself af, na ons kinders, na die mense rondom ons, en voor ons het weet, word God oor dieselfde kam geskeer. En dan sif ons baie mooi uit, watter dele van God se woord is op ons van toepassing, en watter dele is nie op ons van toepassing nie. Waaraan moet ons steur, en waaraan moet ons nie? Wanneer is God nou regtig die koning wat beheer vat, en wanneer is God die koning wat my net 'n gedagte met my deel? In Psalm 93, wat ons vanaand gaan saam lees, is 'n psalm wat die Jode in die Sabbatsweek voor Pinkster op die 6de dag, die Vrydag, voor Pinkster gelees het. 'n dag wat hulle gedink het aan die 6de dag van die skepping ook, die dag wat die diere en die mens geskep is. En die bedoeling met die psalm was nog altyd dat dit praat oor God se betrokkenheid by sy skepping en in sy mense se lewe. Kom ons lees dit vanaand met mekaar saam, Psalm 93. Die Here is koning, hy beklee hom met majesteit, die Here beklee hom, hy omgord hom met krag, die wêreld staan vas, dit wankel nie, en vas staan u troon van ouds af, u is van altyd af daar. Riviere het gedruis, Here, riviere het gedruis, riviere het gedreun, maar hoog bo die geraas van baie waters, hoog bo die golwe van die see, troon die Here in sy koninklike mag. U verordeninge staan baie vas. Heiligheid versier u huis, Here, tot in lengte van dae. Ek gaan nie vanaand, wil amper sê, lang stories met jou maak nie. Die boodskap van die psalm is duidelik. God is koning. God het 'n onwankelbare koningskap. Hy's koning oor die hele wêreld. Nie oor sekere dele daarvan en in sekere omstandighede nie. God is koning altyd, oral en in alle omstandighede. En ek glo jy verstaan vanaand dalk iets van die dilemma wat dit in ons eie lewens en in ons eie gedagtes en ons eie geloof bring wanneer ons gekonfronteer word met die verskil wat daar is tussen 'n aardse koningskap en God se koningskap. Dis nie dieselfde nie. Ons kan die een nie met die ander een vergelyk nie. Ons kan nie aan God as die koning van die wêreld dink in dieselfde terme as wat ons aan koningin Elisabeth dink, of wat ons aan kroonprins Willem in Nederland dink, of watter ander koningshuis ons ook van praat nie. Aardse konings het as manier 'n simboliese betrokkenheid in ons lewens, hoogstens 'n simboliese betrokkenheid. God besit my lewe. Hy neem my in besit. En dis die prentjie wat die psalmdigter vir ons probeer teken in Psalm 93. 'n Prentjie van God wat groter is as wat ons in woorde kan vasvang. 'n God wat in my lewe is. En daarom is Psalm 93 se verklaring dat God koning is, eintlik meer as 'n verklaring, dis 'n geloofsbelydenis. Die Here regeer. Aktief. Deur dinge wat hy doen in my lewe. Deur woorde wat hy inspreek. Deur die teenwoordigheid van sy gees. En ek en jy sien hier die betrokkenheid van God. Ons sien hom en beleef hom beweeg in hierdie wêreld. Ons weet God is teenwoordig. Die psalmdigter getuig eintlik daarvan hier in die eerste 4 verse van Psalm 93, vertel hy eintlik van God se betrokkenheid by die skepping. Hy verwys met die stormwaters en die chaos en die hoë golwe, eintlik op 'n manier terug na die skepping, waar God beheer gevat het oor die chaos en alles tot orde geroep het. En hoe God die dinge
ingestel het soos wat hy dit wil hê. In vers 5 praat hy oor God se betrokkenheid by die geloofsgemeenskap. Hy sê God se woord staan vas. En so ook die geloofsgemeenskap. Vir ons as kerk was dit die afgelope weke, 'n paar maande, ongekende terrein, nee, dit was 'n pad waarop ons nog nooit geloop het nie. Maar die kerk word nie beskryf of gedefinieer deur 'n paar mure met 'n dak op nie. Die kerk leef in my en jou. En die hoof van daardie kerk, die hoof van ons gemeente, is onwankelbaar. En selfs al lyk dit soms vir ons asof die wêreld waarin ons leef vol chaos is, en asof die golwe ons wil oorspoel, en asof die waters raas, dat ons God se stem nie kan hoor nie, dan bly hy die skepper van alles. En die onderhouer van alles, wat aktief betrokke is in my en jou lewe. En dit is eintlik 'n ongelooflike boodskap. Dat ons vanaand dit met mekaar kan deel, dat hierdie God, wat die digter sê, omring is met majesteit, en omgord is met krag, deel van my en jou lewe kan wees. Meer nog, in beheer daarvan kan wees. Vir my is dit 'n geweldige troos, en ek hoop dat dit jou ook vanaand troos. God is by sy mense. Dis tog die boodskap van Pinkster. Dat die Heilige Gees God by ons is, God in ons is. En dat God nie die soort koning is wat sy neus soos 'n Engelse koninklike optrek vir gewone mense. En hoogstens met hulle begin skakel deur 'n koninklike wyf terwyl hulle in 'n koets ry nie. God is 'n anderster koning. God is 'n koning wat homself vir ons gee. Wat in 'n verhouding met ons wil wees. Nie net omdat hy, omdat ons hom daarvoor kan vergoed nie, maar juis omdat ons nie kan nie. Die wonder is dat Jesus, wanneer hy praat oor hierdie verhouding met van koningskap en onderdane en alles, dan sê hy juis, hy dink nie meer aan ons. Wanneer hy aan ons dink, dan is ons nie meer onderdane nie. Hy noem ons vriende. En weet jy, dit sê nie net iets van die koning, dat hy 'n ruimhartige, liefdevolle, genadige God is nie. Maar dit sê ook iets van my en jou vanaand. Ons is nou God se huis. Ek en jy is God se tempel. Paulus verduidelik dit vir ons so mooi in die Nuwe Testament. Maar die kort daarvan is, ek en jy is die plek waar God bly op hierdie aarde. Ek en jy is die plek waar mense God moet ontmoet op hierdie aarde. En daarom het ons die res van die week met mekaar gesels, partykeer reguit, of mekaar te vra, maar is God sigbaar in ons lewens? Maak ons die keuses wat ons moet maak, stap ons die pad wat ons moet stap. Laat ons God toe om ons lewens te beheer. Wat beteken Pinkster 2020 vir jou? Jy kan vir die res van jou lewe praat van hierdie Pinkster as die een wat ons nie by die kerk kon uitkom nie. As die Pinkster wat ons nie kon sop drink na die tyd nie. As die Pinkster wat ons by ons huise ingeperk en ingekluister was. Of jy kan van hierdie Pinkster praat, vir jare om te kom, as die Pinkster wat my gehelp het om te verstaan, dat die Heilige Gees in my bly, en dat God se woord belangrik is, en dat die geloofsgemeenskap waarvan ek deel is, nie beperk word deur mure met 'n dak op nie, en dat ons 'n boodskap van hoop het. Daardie boodskap is, God is koning. Hy hou ons in sy hand. Hy sorg vir ons elke dag van ons lewe. Mag ek en jy elke dag vir die res van hierdie jaar, vir die res van ons lewens, die Here aanbid vir wie hy is, die koning van die hemel.
ons is soos kristal. Hy is die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is krag in sy woord, soos die waters dui sy, soos die son op die see se blauw, so die rykdom van sy troon. Want aan U is die macht, en die heerlijkheid en krag, en aan U is die eer, en die lof wat U regeer. Alle volke klap julle hande, juig tot eer van God. Verhef jul stem en roep sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing dan saam, lof en prys sy groot naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing dan saam, lof en prys sy groot naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Miljoene in gereedheid is die engele op sy troon, verluister in sy sierheid en die beelde van sy kroon. Daar is krag in sy woord, soos die waters dui sy stem, soos die son op die see se blauw, so die rykdom van sy kroon. En aan U is die macht, en die heerlijkheid en krag, en aan U is die eer, en die lof wat U regeer. Sondagoggend is Pinkster Sondag en ons sluit af met die 7de Psalm wat Psalm 92 is. Mag jy 'n wonderlike week verder hê, mag ons Sondagoggend mekaar weer op die manier ontmoet. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly by jou. Amen.